Goeienaand, beloveds. Goeienaand, goeienaand ons pragtige mense in die vallei. Sover as wat u my stem kan hoor en selfs kan opvang. Dit is vanaand weer 'n groot voorreg om u te groet in die wondernaam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie vir u julle wat so gereeld ingeskakel is, of so gereeld die video's dophou. En God kry die eer. Amen. God kry die eer en daarvoor is ons die Here innig dankbaar. Amen. Vanaand wil ek weer kortliks praat oor unmerited favor, en ek glo ook dat julle die dag vandag geniet het. Julle was in die teenwoordigheid van die Here en u het 'n wonderlike treat van die altaar afgekry. Amen. And so tonight I want to speak on the subject unmerited favor. Amen. Die woord van die Here altyd geseën. Skryf die skriflesing uit Psalm 23 vers 6. Amen. 23 vers 6. Ek lees uit die Engelse vertaling, die Nuwe Lewende Vertaling, the New Living Translation in English. So you can follow me on the screen. Surely goodness and mercy shall follow me for the rest of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. I will dwell in the house of the Lord forever. En ek wil praat vanaand oor unmerited favor. In my starting argument, I want to state this line or of words as follows. Favor is not defined by what you have or achieved, but favor is defined by the obedience to God's word. Amen. And His instructions. Favor is not defined by what you have or what you've achieved in life, but favor is defined by your obedience to God's word and instruction. Dawid verstaan die werking van die guns. Dit is waarom hy in die eerste vers uitroep en sê: Here, U is my herder. Niks sal my ontbreek nie. En of die 83 vertaling sê, ek kom niks kort nie. Waarom? Dawid weet, omdat die Here, en hy erken dit, dat die Here sy herder is. Met ander woorde, al gaan jy deur moeilike tye en al word jy verstoot op baie kere, al word jy seer gemaak, maar as gevolg van die guns wat op jou lewe is, omdat jy weet wie jou herder is. Amen. Weet jy dat die Here jou voor- en achterhoede beskerm? Because He's installed favor inside of you. Beloved, when favor hits your life, there's absolutely nothing that the devil can do. Daar's niks wat die vyand kan doen wanneer guns jou lewe ingekom het nie. Want weet jy wat? Die woord van die Here automatically works for you. Want dan kom die vyand en hy wil jou abstract en hy wil jou fokus wegvat van die Here af. En dan kom die Here en hy sê vir jou, luister, ek sal nooit begewe en nooit verlaat jy. That's favor. That's favor. Praise the Lord. David says in the text, when we go through the shadows of death, he says that I shall fear no evil. Amen. There's absolutely nothing that this world can do to stop the favor of the Lord upon your life. And that favor will result that whatever the enemy plans for you, it will not come into fruition, because God's giving his angels, according to my request, instruction to protect me. Amen. Hy gee sy engele aangaande my bevel. That's favor right there. Amen. As ek vra, omdat ek 'n verhouding staan met die Here, dan reageer God op my request. Amen. Halleluja. Daar is 'n kriteria, my liewe vriende, vir hierdie tipe van guns. Amen. Jy kry dit nie sommer net so nie. Jy kan nie daarvoor betaal nie. Jy gaan dit nie by Shoprite of by Checkers kry nie. Jy gaan nie daarvoor, jy weet, die prys is klaar betaal. Maar die kriteria is om 'n verhouding met Christus in te knoop, of om in verhouding met Christus te staan. You see, favor finds itself when there is obedience, meaning you need to accept the instructions, and the best instructions come from the Lord. You need to accept those instructions from God's word, and that best instructions, it comes from God. Amen. Favor finds itself inside of you when you are obedient to the word and to God's instructions. Jy sien, dit is vir daardie rede, my liewe vriende, dat Dawid uitroep, I will enter his gates with thanksgiving and enter his courts with praise. That is what favor does when it hits you. Amen. Die skrif sê dat ek wil in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Want u sien, hy liefde vir die Here, die liefde vir sy teenwoordigheid. Just for the fact that he has given you life and life in abundance. Amen. That request, that request, that request, it does so much because you feel like you just want to be in his presence. Daar is 'n lied wat sê, en die skrif kwoteer dit ook so, that I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Beloved, that is what favor does. When it hits you, get into a relationship with God, and favor will be upon you. That is the nicest thing that God implanted and installed. Want jy weet, jy is verseker. Die lied sê, ek weet, ek is verseker dat ek veilig is in sy teenwoordigheid. Van goedheid en guns kom Dawid en hy sê, goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Amen. David experienced unmerited favor. Oh, when Saul was after him. Saul could not understand that there was another king, hallelujah, anointed. So David experienced that favor. He experienced that favor when the Goliath, caused terror in the lives of the Israelites. He said to Saul, listen, I have my sheep here. You say I'm not prepared, I'm not ready for war, I'm not ready to fight this giant, but I have my CV. When the bear comes, I went after the bear and save the sheep out of his mouth. When the lion comes, I chase out the lion and take the sheep out of his mouth and kills him. Because of that favor, I know that even if I stand before this giant, I know I will be victorious. Hallelujah. Praise the Lord. There's a song that said that the devil is already defeated. Iemand wie in guns is van God, beweeg in 'n klas van 'n promotion. Hallelujah. Iemand wat in favor staan, hallelujah, van God, seeks expectance of acceptance, seeks not acceptance from people, because he's already accepted by God. Amen. It doesn't matter what people say about you, it doesn't matter what they think about you. It matters what God says about you and what God thinks about you. You are already elevated. You have already been promoted. You have already been favored by the Lord. Amen. When praises goes up, blessings comes down. That's favor right there. Because in the first instance, you praise God irrespective of what He have done for you or what He have not done for you. You give Him glory and honor. As I said the other night, it doesn't matter if you have it, you just praise Him in advance. You pray like you are in possession of the thing that you need or want. God is not a liar. He will make His word true. So when the praises goes up, these blessings will come down. Amen. Favor places you where the devil becomes jealous of you. And because the devil wants your life, he would fail every time. Hallelujah. Because God favored you. The devil wants to humiliate you. The devil mocks you. Amen. He tries his very best to get you from the Lord. But he will fail every time. Because now the word says that his mercies, it is new every morning. Great is thy faithfulness. What does favor do, beloved? Favor does not mind if you are recognized by people. Amen. Because you know why? God recognized you. Moenie worry van mense nie. Moenie worry oor wat hulle oor jou sê nie. Want weet jy wat, jy is God se oogappel. Jy mag miskien voel, jy voel waardeloos, jy voel nie gewaardeerd in hierdie dag nie. Jy voel almal is teen jou, jou kinders respekteer jou nie. Jy voel jy's net in 'n laagte. Moenie bekommerd wees nie. Die Here sien jou. Hy weet van jou. Amen. And because of your obedience to God and His word, He will do what His word says He will do for you. He is favoring you all the way. Amen. Hy gaan jou bewaar. Hy gaan jou guns gee. Want weet jy wat, jy is sy oogappel. Amen. Bly jy net gehoorsaam aan sy woord en sy instruksies. Beloveds, let me put this to you, that you are blessed and highly favored. Amen. You are favored in your coming and your going. You are favored at your workplace. You are favored when you get up in the morning, and even favored when you comes back in the evening. Guns by jou vriende niks maar klaar. Is op jou en selfs op jou familie. Guns, amen, is in jou. Jy experience dit. Mag die Here Ons seën en mag jy altyd hierdie guns van die Here ervaar. Amen. You have been favored. Amen. But not just favored. That favor that you have is unmerited. Amen. So give God the glory. Want jy is sy oogappel en jy is belangrik vir die Here. Dien hom met blydskap. Kom voor sy aangesig met gejubel. Erken dat hy God is. Amen. Mag die Here u seën in hierdie aand en ek glo môre is Maandag, nuwe week wat kom, nuwe uitdagings. Maar hierdie woord mag jou help as jy hom in hierdie gees aanvaar dat jy is God se oogappel en you've got unmerited favor on your life. All you need to do is to get in a relationship with God, serve Him, be obedient to His word and His instructions, and then everything will work out for you. Amen. Mag die Here u seën. Die Here kry die lof en die eer. Amen.